Welkom by ons video oor verstaan van onderblootstelling en oorblootstelling in fotografie. Hierdie twee uiterstes beïnvloed beeldkwaliteit en sigbaarheid aansienlik, en om te leer om hulle te onderskei is noodsaaklik vir die vaslegging van gebalanseerde foto's. Onderblootstelling lei tot donker beelde waar besonderhede in die skaduwees verlore gaan, wat dit moeilik maak om onderwerpe te onderskei. Dit gebeur dikwels in lae liginstellings wat vereis versigtig aanpassings om duidelikheid vas te lê beelde. Oorblootstelling lei tot oordrewe helder beelde met uitgeblaaste hoogtepunte wat detail kort kom. Dit gebeur gewoonlik in helder sonlig of met oormatige kunsmatige lig, maak dit moeilik om verlore data te herstel tydens redigering. Wanneer jy redigeer, onderblootgestel beelde kan dikwels gered word, maar oorblootgestelde areas met verlore data is moeiliker om reg te maak. Hierdie beklemtoon die belangrikheid van die bereiking van die regte blootstelling gedurende die aanvanklike vang. Om te vermy onderblootstelling en oorblootstelling, fotograwe moet aanpas kamera-instellings soos sluiterspoed, diafragma en ISO. Hierdie aanpassings help om die verlangde blootstelling te handhaaf en te verseker beeldduidelikheid. Fotograwe soms gebruik opsetlike onder- of oorblootstelling vir artistieke effekte. Hierdie tegniek vereis vaardige toepassing om verbeter die visuele impak sonder om die beeld se kwaliteit. Verstaan die verskille tussen onderblootstelling en oorblootstelling laat fotograwe toe om te handhaaf optimale blootstelling. Die balansering van hierdie faktore lei tot duideliker, meer impakvolle beelde wat die bedoelde effektief oordra boodskap. Dankie dat jy ons video oor onderblootstelling en oorblootstelling gekyk het. Deur hierdie konsepte te bemeester, kan fotograwe hul vaardighede verbeter en pragtige, goed gebalanseerde foto's produseer.